Met wie praat jy so vroeg in die oggend? Ek het groot probleme, pa. Ek sal net hier 'n helse beroerte aanval kry as jy vir my sê jy's op die paal. Nee, pa. Jy het met Annetjie gepraat oor my persoonlike hassels oor daai liegbek van Athenes. Ek vertrou daai van Rooyen vreeslik min. Hy's 'n goeie laaitjie, pa. Hy het sy oupa se kar in hulle swembad in reverse. Sy pa se splinternuwe karavaan in die brand gesteek met die stompie van 'n daggazol en jy sê hy's 'n goeie laaitjie. Maar ons almal maak foute. Daai tenis is 'n ongeluk wat 'n plek soek om te gebeur. Hy lieg homself vas en dan probeer hy loskom deur vir my te sê hoeveel hy vir my omgee. As jy omgee, sal jy mos nie lieg nie. Dis nie heeltemal waar nie. Partykeer lieg mens juis omdat jy omgee. Askies? Kyk. As julle maar nou vir my sê, wors, lyk ek dik in hierdie slangvel bikini, om dan die volle waarheid te vertel, sal haar gevoelens verskriklik seermaak en die moed heeltemal bederf. Waar dra ma 'n slangvel bikini? In ons slaapkamer. Ou, gross. Ek het 'n matching speedo. Nog grosser. Waar bly ma met die toast? Ek gaan laat wees. As jy dit vinniger wil hê, gaan maak dit self. Daai toaster is besig om in te gee. Dit vat elke oggend langer. By die kookskool het ons toasters wat 8 sny op 'n slag toast. Pa moet vir ma so een koop. Wat ek eerder wil koop is 'n nuwe 24 volt cordless boor. Ou Dallas hier langs aan het een hel daai ding kan boor. Om wat mee te boor? Huh? Hierdie huis wil in mekaar val omdat jy nie maintenance doen nie. Wil jy die plek nou nog vol gate ook boor? Die probleem is, ek kan nie maintenance doen nie want ek het nie die regte gereedskap. Ek sal graag wil sien hoe jy die kombuis uitverf met 'n cordless boor. Daai boor het so 'n extension waarmee mens die verf behoorlik meng. Wat's fout, juffroukie? Hæ? Jy praat nie 'n woord nie, jy eet met sulke lang tande. Sy het groot probleme met daai van Rooyen rubbish. Waaroor? Hy belieg haar verskriklik. Hy het hier op sy skouer 'n onverklaarbare love bite. Man, dis my persoonlike besigheid. Kan die laaitjie nie soos enige normale mens wat meer as 2 breinselle het, dit net totdat dit weg is toeplak met 'n pleister nie? En nou sou ek nooit daarvan geweet het nie. Korrek. En dan was daar nou nie al hierdie drama nie. Maar nie almal is so agterbak soos jy nie. Ek dink dis 'n baie goeie idee. Ja, jy sal, want jy's 'n man. Hoe en waar hy daai love bite gekry het is agterbaks. Om dit toe te plak met 'n pleister is doodgewone damage control. Sal julle asseblief nou ophou om my persoonlike sake so te bespreek? Ja, toe julle twee shut up daaroor. Ek het vanoggend gelukkig net een klas. Dan kom ek huis toe om klaar te maak vir vanaand. Wat gebeur vanaand? Jy luister nooit na 'n woord wat een van ons in die huis sê nie. Dis die kookskool se lengtedans. Moet net nie vir my sê pa het vergeet dat ek vanaand pa se bakkie gaan leen nie. Ek het gesê as jy 'n partner kry om saam te vat, anders moet jy maar met jou skooter gaan. Ek het iemand gekry. Good for you. Wat is haar naam? Tenus. My tenis. Hy was my pel voordat hy met jou begin uitgaan het. Jy besit hom nie. In elk geval praat julle op hierdie oomblik glad nie met mekaar nie. Ek belet jou om hom saam te vat na die dans. Hy het klaar ja gesê. Man, kry jy 'n blerrie flerrie om saam te vat en los wat tenis uit jou dik gat. Hey. Mens gaan nie so te kere aan tafel nie. Sê hulle wors. Sorry Molly, maar ek is spraakloos. Wat sê mense as jou seun en dogter beklei oor dieselfde ou? Ek het 17 meisies gevra om saam met my te gaan en almal het verskoningkies. Tenus het onmiddellik ja gesê. Moet net nie vir my sê dis jy wat vir my love bite gegee het nie. Verhoudings is nie maklik nie. Daarom moet jy liewer op jou skoolwerk konsentreer. Na matriek is daar oor genoeg tyd vir verhoudings. Maar weet wat my punte is? Daar's nie 'n manier dat ek matriek sal pluk nie. Dit is juis hoekom ek nie wil hê dat jy op hierdie laat stadium jou aandag laat verdeel deur verhoudings nie. Maar wat sou maar in my plek gedoen het? So gekonsentreerd op my skoolwerk. Behalwe dit. Ek sou hom gebliksem het tot hy vir my sê wie vir hom daai love bite gegee het. Slaan werk nie met tenis nie. Hy hou van pyn. Ekskuus. Dis hoekom hy al daai piercings het. My kind is weird. Hoekom kry jy nie vir jou normale boyfriend? Wat mens waar kry? Die enigste normale man waarvan ek weet is pa. En eintlik is hy ook maar net 'n grensgeval. Hey, jy praat nie so oor jou pa nie. Hy werk baie hard om ons gesin bymekaar te hou. Weet maar. Of hy nou en dan 'n swak plek het vir 'n bietjie vuil praat in die slaapkamer is niemand se besigheid nie, veral nie julle kinders se nie. Glo my, daarvan wil ek niks hoor nie. Jy sal ook nie, want ek is nie een wat uitpraat nie. Ek hou nie daarvan dat Tenis vanaand saam met Faatjie na daai dans toe gaan nie. Ag, is net 'n klomp dikkes wat gaan dans. Nie almal by die kookskool is dik nie, ma. Daar's 'n hele paar mooi en wilde meisies. Wat as een van hulle vir Tenis probeer afvry? Jy is nie met hom getroud of verloof nie. Julle kan nie nou ernstig raak oor mekaar nie. Julle moet eintlik ook met ander mense uitgaan. Ek sommer lus om te vra een van die ouens in my klas om vir my 'n vriendskaplike love bite te gee. Net om Tenis te laat voel hoe hy my laat voel het. Ek dink nie dis so 'n goeie idee nie. Hoekom nie? Mans sluk baie swaar in hulle eie medisyne. Toe jou pa my 'n week voor ons troue verneek het met daai slet van 'n Sarie Bosman, het ek die gerug laat rondloop dat ek daai selfde naweek saam met Attie Gous by die drive-in was. Tot vandag toe het jou pa nog nie weer 'n woord gepraat met daai Attie nie. Was dit net 'n gerug of was maar regtig saam daai ou by die drive-in? Hoe ken jy my? Dis presies hoekom ek vra. Dit was 'n gerug. Nie slapende honde wakker maak nie. Ek wil nie eintlik haar praat nie. Nie eers met my nie. Ek sal so trots wees as 'n oulike jong cherry vir my 'n love bite gee. Ek sal vir almal wys. Tegnies was dit nie 'n oulike jong cherry nie. Nee, Ongelukkig nie. was dit iemand se ma? Nee, Se ouma. hel nee. Dit was 'n ou, okay? Eintlik het ek skoon suikerwater nodig. Verstaan jy nou hoekom dit so moeilik is om vir Blapsie die volle waarheid te vertel? Ek weet nie of ek eers die volle waarheid wil hoor nie. Sst, hier kom Blapsie. Haai Blaps. Sy het my vingerteken gegooi. Wat verwag jy? Sy's hoogste Helen vir jou. As sy my net 'n kans wil gee om te verduidelik. Jy sal 'n baie goeie liegstorie moet uitdink. Die waarheid sal sy nie wil hoor nie. Ek sukkel self om dit te verwerk. Sy SMS van Blapsie. Wat sê sy? Jou ma se. Nou vloek sy al my ma. Sy's nes my ma. Baie vinnig om kwaad te word en baie stadig om af te kom. Dit het eergister by ons ontgroeningsaand gebeur. Hierdie eerste jaartjie, Basil. Hy gee my die hele tyd lip. Toe stel ek voor ons gaan sort dit uit agter die saal. Ek ken jou nie as 'n bekleigat nie. Ja, gewoonlik chill ek, maar daar was drank betrokke. Toe sê ek, boks of stoei. En hy kies stoei. Ek het eers na die tyd uitgevind hy het ereklere by sy skool gekry vir stoei. Dis laag. En die gelafbite bytery is 'n ou triek om uit 'n stoeigreep uit te kom. As dit by fight kom, dan maak ek soos my pa. Hardloop weg. En dan verloor mens. Die fight ja, maar nie een van jou tande nie. En ons was vandag besig. Van ontbyt af is dit die eerste keer dat ek vandag op my bas sit. Jy vergeet, ek staan by my werk heeltyd op my voete. Nou, dis hoekom jy sulke mooi bene het. Dis wat dokter Proctor ook sê. Dis dit. Plaas hy konsentreer op daai vrot tande en daai oop spoegbek voor hom. Kraak jy nou alweer my werk af? Nee, ek kraak daai fancy pants wat homself 'n tandarts noem af. Hy doen 'n baie belangrike werk. Kan jy dink hoe liderlik sou mense gelyk het as daar nie tandartse was nie? En hoe dink hy gaan karre start sonder batteries? Wat het dit met dokter Proctor te doen? Hy gaan baie vinnig agterkom dat my werk net so belangrik is as hy elke keer daai rooi menopause van hom moet stoot om te start. Ek het kos op die stoof. Jy sal nooit raai wie vandag by ons ingeval het vir 'n nuwe battery nie. Wie? Sarie Bosman. Tog die slet het Kaap toe getrek. Ja, derde man geskei en teruggetrek. Sy sê Kaapstad is te vol snobs. Jy haar kar se battery ingesit. Persoonlik, sy het daarop aangedring. Nog steeds so dik soos altyd. Nooit. Ek het haar amper nie eens herken nie. Sy doen 3 ure 'n dag gym. 'n Lyfie soos 'n 20-jarige, vooruitstrewende ingetoe agterbaks. Waarna kyk jy terwyl jy veronderstel is om op jou werk te konsentreer? Mens kon dit nie miskyk nie, veral nie in daai stywe oop middellyf gymklere wat sy aangehad het nie. Het sy na gymklere daar aangekom? Kan jy glo? Ou Melvin het homself gekyk. Kyk, hy's mos 'n poep man. En hier van voor af met daai laals het sy gelyk soos 'n onderste bo kalgat babietjie. En jy? Het jou ook uitgepeel? Ek het weggekyk. Ah, like hell. Sari sê na 20 jaar is dit tyd om die strydbyl te bære. Hier is haar selfoonnommer. Sy wil ons Sondag uitnooi vir 'n braai in haar nuwe townhouse. Daar's glo 'n jacuzzi en 'n sauna en alles. Oor my dooie liggaam sit ek my voete in haar floppin fancy townhouse. Ek gee nie hel om wat daarin is nie. Ag nee man, nou is jy sommer net fyngevoelig. En wat sou jy sê as ek jou vertel dat Attie Gous daar by ons 'n tand laat trek het? Attie Gous. Attie Gous? Attie Driving Gous. Ja, hy, die bodybuilder. Sê jy vir daai Attie, hy kan enige tyd daar by my F1 Fitment Center inval. Ek sal vir hom gratis sonder anesthetic sy tande een vir een met 'n shifting spanner uitbliksem. En wie's nou fyngevoelig, hè? Gaan stort. Ek wag vir jou in ons kamer. Kom, jy's mooi genoeg. Onthou laat ons by die winkel stop vir breath fresheners. Vat dit. Ek het altyd 'n ekstra enetjie by my. Thanks. Jy reken daai Petro girl gaan ook daar wees. Ja, maar heel waarskynlik saam met haar ou. En jy sweer nie al die girls is soos balloons nie. Nee, daar is 'n paar maargatte. Ek check maar net. Dit is after all 'n kookskool. Nie almal wat 'n chef wil word is dik nie. Is daar darm 'n paar met lae morele waardes? Dis 'n kookskool. Natuurlik is daar 'n paar terte. Jy bestuur vanaand, so jy sal nie drank kan gebruik nie. Een of twee biere sal my niks doen nie. Twee biere is 'n legal limit. Vir iemand van jou gewig, maar vir my word daar 'n bietjie meer toegelaat. Ja, okay. Drie biere vir die hele aand en that's it. 3, ek beloof, met baie water tussenin. En wat van die meisies? Daar is nie 'n legal limit nie. Soveel as wat jy wil hê. I like what I'm hearing. Oh, it's party time. Ek het maar vir ons takeaways bestel. Sal dit nou aflewer. Jou ma het per ongeluk die kos 'n bietjie aangebrand. Aangebrand. Dis heeltemal verkoel. Ja, okay, het gebeur in elke huis. Nie so gereeld soos in hierdie huis nie. Ja, maar jy's omgekrap. Jammer pa. Maar daai teewas maak my baie kwaad. Los dan die rubbish. Oh, dis nie so maklik nie. Ek is seker daar's baie laities in jou klas wat bitter graag saam met jou wil uitgaan. Skoolseuns is so kinderagtig. En studente wil baie meer as net vry. Wat probeer pa sê? Moenie vir jou dom hou nie, jy weet presies wat ek sê. Vertrou pa my nie. Ek vertrou nie vir daai waarooie nie. En vir my? Ook nie eintlik nie. Askies. Toe ek en jou ma jou ouderdom was, kon nie een van ons twee eers onsself vertrou nie. Hoekom sal jy enigstens anders wees? Jy's ons kind. Met ander woorde, pa dink ek's 'n loslyf. Dit is nie wat ek gesê het nie. Maar wat sê pa dan? Ons familie het nie 'n baie goeie trek rekord nie. In die laaste 30, 40 jaar was daar nie 'n troue in ons familie wat die bruid nie swanger was nie. Wat 'n common familie is dit? Ek sien dit eerder as 'n uiters vrugbare familie. Wat deel soos haar sê, ja. En daai vrugbaarheid is oorerflik. Miskien moet ek tog maar vir Dennis en Helen stuur. Dit sal al twee jou ouers baie gelukkig maak. Pa leen vir pa se bakkie van daai dik gat. Weet pa, daar gaan drank by daai dans wees. Ja. Maar Faatjie het my beloof hy gaan die hele aand lank net een biertjie stadig drink. Hy lieg deur sy tande. Hoekom sê jy so? Ek het gehoor toe hy vir Dennis gesê het hy gaan 3 biere drink. Ek het vir hom mooi verduidelik. As hy gesuip agter daai bakkie se stuurwiel inklim, sal dit die laaste keer wees wat hy ooit my bakkie leen. Dan gaan dit vanaand wees. Jy weet ek weet jy's kwaad vir sy chommie, maar dis nie mooi om so op jou boetie te split nie. Kies van nou sy kant. Glad nie. Maar ek like dit ook nie dat jy skielik so 'n splitgat is nie. strand was vol man, ek moes geweet het iets gaan gebeur. Hallo, dis Wors. Faatjie. Wat? Natuurlik is ek lief vir jou. Hou net op huil en sê vir my wat fout is. Wag net daar. Ek kom haal jou met jou ma se kar. Bye. Die laaitie is so dronk soos 'n spook. Dit is die laaste keer wat jy vir daai kind jou bakkie leen. Hy het nie dronk agter die bakkie se stuurwiel ingeklim nie. Hy sit in die kookskool se parkeerarea agter op die bakkie en huil. Van dronk verdriet. Shame. Shame. Jou seun is gesyp en jy sê shame. Ek is baie trots op hom. Oh, nou het ek als gehoor. Jy's trots op 'n paralytic gesypte seun. Ek is trots omdat hy so gehoorsaam is. Kan daai klein dikgat niks in jou oë verkeerd doen nie. Wat sê jy verkies? Dat hy ongehoorsaam moet wees en die bakkie dronk bestuur of wat hy gehoorsaam is, my bel en sê pa, ek is te dronk om te bestuur, kom haal my asseblief. As jy dit so stel. Gaan haal jou kar se sleutels dat die kind kan gaan haal. Ja, ek kry dit gou. Ek hoop as ek die dag ook na middernag stormdronk by die huis aankom, kry ek ook die volgende oggend breakfast in bed. Hy het nie besef daar is drank in die fruit punch nie. Toe drink hy dit soos koeldrink. Daar's altyd drank in vrugtepunch. Almal weet dit. Wel hy het nie. En toe wil niemand saam met hom dans nie. Wie wil met 'n dronk ou dans? Ek dans op my beste as ek 'n paar happe in het. Was Tenis ook getrek? Maar hom nie gesien nie. Faatjie het alleen agter op die bakkie gesit en huil. Nou hoe het hy by die huis gekom? Hy het nie. Hy is huis toe saam met iemand anders. Saam wie? Een van die ander kookskoolstudente, 'n Ou, Petro. Petro. Petro is nie 'n ou nie. Dis 'n meisie. Dis die meisie oor wie Faatjie so mal is. En hy like haar. Tenis is saam met Petro. Dis hoekom Faatjie so gehuil het. Maar Petro het 'n ou. Die double adapter is huis toe saam met 'n ander agter mekaar kerel wat spesialiseer in koekversiering. Tenis is saam met Petro. Dis hoe studente te kere gaan. Verskoon my. Is 'n naarkoel op my maag. Ek stel ontstel om verder te kan eet. Waar's Plapsie? Sy is te ontsteld om verder te kan eet. Sy het nie dalk genoem dat sy naar voel nie. Sy het. Wat? Maar voor jy paniek, is oor daai tenis na die dans gisterand huis toe is saam met 'n ander cherry. O, daai van Rooyen is 'n klein bliksem. Ek het so 'n voorgevoel die tweeetjie se verhouding is poer des merdes. Daaroor sal ek bitter bly wees. Ek praat nie uit die slaapkamer uit nie. Maar gister was amazing. Ek weet, ek was daar. As ons elke keer so opmaak, moet ons baie meer stry kry. Jy is nie dalk lus om vandag 'n bietjie laat te kom by die werk nie. Wat bedoel jy? Kies jy breakfast of pudding? Hm? Poerie. Wat is so dringend dat jy my persoonlik moet sien? Sit meneer Van Rooyen, ons moet praat. Ek verstaan jy is kwaad oor die stupid love bite, maar laat ek net verduidelik. Dis nie nodig nie. Faatjie het my klaar alles vertel van Basil. O, okay, maar dan sal ons mos okay. Nee, alles is nie oukei nie. Jy jol net rond. Jy is nie ernstig oor ons verhouding nie. Ek kan jou glad nie meer vertrou nie. Nou vat jy my in my gesig. Eintlik moet ek jou skop gee in jou monkey nuts. Hoekom is jy so aggressief? Ek ken jou nie so nie. Ek besef 'n verhouding sal nooit werk as twee betrokke mense mekaar nie ten volle kan vertrou nie. Wat is op jou nek? Wat? Dit is 'n meneer van 'n flippin love bite. Ag, ignore dit. Ek kan nie. Wie het dit vir jou gegee? Ek is lus vir 'n fight en die keer is daar nie 'n keuse nie. Dis boks. Van Rooyen, ons keuse is verby. Daar's die deur. Vat die pad. Voetsek. Hanga. Jaag jy my weg? Ja, soos 'n sleg hond. Ek weier om te gaan. Hey, wat die hel gaan hier aan? Okay, ek moet baie. Ek het vir Tenis afgesê. Is dit hy wat vir jou daai vieslike love bite gegee het? Nee, ek het vir Benny Otto in my klas gevra om vir my 'n vriendskaplike love bite te gee, maar toe raak ons bietjie carried away. Wat is dit? En jy? Nie ek of Benny het eintlik besef hoe ons oor mekaar voel tot hy my in sy sterk arms gevat het en sy lippe aan my nek geraak het nie. En jy noem dit vriendskaplik? Dit het vriendskaplik begin, maar soos 'n tsunami ontplof in 'n hartstogtelike suigsoen. Ek is mal oor daai Benny. Haar pa se kind, alright. Maar gelukkig met my verstand.